Goedemorgen dan aan allemaal wat we ochtend samen met ons luister. Dit is die feesttijd, dit is feestseizoen. En ons allemaal het groot geword met Kersfeest. En ons allemaal vier het op een specifieke manier. En, maar die ene ding wat universeel deurtrek deur Kersfeest is... is die Christuskind. Wel veronderstel om universeel deur te trek. Ongelukkig in die grootste gedeelte van die wereld gaan jy meer Vader Kersfeest sien en Rudolf daar het nou sy reindeer as wat jy vir Jesus gaan sien. Maar het was wel vir my nou die dag baie kostbaar toe ek 'n videoclip sien van een groep wat in Times Square, New York, al die skerms uitgehuur het, reg rondom. En toe het hulle een prachtige uitbeelding gehad van die geboorte van Jesus. En allemaal het so gaan stop het waar hulle bezig is met hulle Christmas shopping en opgekyk na hierdie prachtige beelde wat Jesus, ek reg gevoel, dat het vir Jesus baie mooi opgelig en vorend gekom. So, my boodskap vir oggend het 1, 2, 3, 4 aantekeninkies en dis 4 verse. Wat ek hoop en glo die Here gaan doen, is om self by te voeg by wat sy hart volgend is. Maar daarvoor het ons sy seun op oggend nodig. Dan kom ons vra sy seun op sy seun. Want as vir oggend nie gaan volledig oor wie jy is nie, dan gaan ons soos baie ander mense die hart van Kersfees mis. En ons wil dit doen nie. Dan kom ons bid saam. Onse Here Jesus, ons koning, ons verlosser, wat vir ons die Heilige Gees gebring het, om met ons te wees, geskenk uit die Vader se hand. Voor u drie enig kom ons vanoggend, Here, en ons kom sê, soos wat die woord sê, as u nie die huis bou nie, te vergeefs bou ons daan, as u nie die hart van hierdie feesttyd in ons wakker maak nie, kan ons ook per ongeluk in die wereldse tradities van Kersfees verval. En ons wil nie. Ons wil u nie mis nie, Here. Ons kan nie iets vier, maar die iets is missing nie. En vanoggend, Here, roep ons uit na u, dat u u woord self aan ons sal oopbreek, dat u dit vir ons sal ingee vandag soos manna, wat ons in die woestijn optel, een woestijn van een feesttyd, wat gereel word rondom baie dinge. Maar die manna is die daar nie. En as ons die vanoggend kan eet vanuit die woord uit, en ook vir ander kan gee wat honger is nie, in hierdie feesttyd nie, Here, dan loop ons op die risiko om terug te kom van 'n vakansie af, leeg van u. Lekker gerus, maar leeg van die Here Jesus Christus. En ons wil ook dit hê, Here. Ons begeer om, soos u in die woestijn ingegaan het, om versoek te word, vol van die Gees. En die woord sê, u het in die woestijn uitgekom, vol van die Gees. So wil ons die vakansie ingaan, vol van die Gees. En om uitkom, vol van die Gees. En een jaar ingaan, vol van die Gees. En een jaar aan die kant uitgaan, vol van die Gees. En daarom moet ons die hart verstaan, van waar die Gees vandaan kom. En dit is die hart van Kersfees. Die werklike betekenis van Christus wat vir ons gegee is. Breek oop, Here. Verruim ons. Verlig ons. En ons sien uit na die seën wat opgesluit lê in die seën van God. Amen. Jy kan vir my jou Bybel oopmaak by gaan ons Matteus vat of gaan ons Lukas 1 vat? Wat 1? Kom ons vat vir Lukas. Kom ons vat vir Lukas. Lukas 1. Maak jy saak wat 1 nie, jy gaan die geboorte van Jesus gaan jy oral kry.
En in die zesde maand is die engel Gabriel door God gestuur naar een stad in Galilea in die naam van Nazareth. Na een maagd wat verloof was aan een man met die naam van Jozef uit die huis van David. En die naam van die maagd was Maria. En die engel het bij haar binnengekom en gesê, wees gegroet begenadigde, die Heere is met jou. Geseend is jij onder die vrouwen. En toen zij hom sien, was hy baie ontsteld oor sy woord en sy het daaroor nagedink wat hierdie groet toch kon beteken. En die engel sê vir haar, moenie bevrees wees nie, Maria, want jy het genade by God gevind en kyk, jy sal swanger word en is seënbaar. Seën met die hoofletter, nee. En jy moet hom Jesus noem. En kyk, jy sal swanger word. Ok, noem het goed weer. Vers 32, hy sal groot wees en die seën van die Allerhoogste genoem word. En die Heere God sal aan hom die troon van sy vader David gee. En hy sal koning wees oor die huis van Jacob tot in ewigheid. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan het wees aangezien ek geen man het nie? En die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom en krag, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, seun van God genoem word. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook een seun ontvang in haar ouderdom. En hierdie maand is die sesde vir haar wat onvrugbaar genoem is. Want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here. Laat het met my gaan volgens u woord. En die engel het van haar weggegaan. Dan weet ons wat gebeur, dat Jesus Christus word verwek deur God. En ons weet, daar was herders op open velde. Ons het gesing volgend. En dat engele aan hulle verskyn en vir hulle gesê, volg die ster. Kyk, daar gaan een mooi lig skyn. Dit is daar in Lukas 2. Miskien een stukkie daarvan lees. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, vers 10 van Lukas 2. Want kyk, ek bring julle een goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Dat dit vir julle vandag in die stad van David gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in die krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte van die hemelse leerskare wat God prys en sê eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense welba. En toe die engele van hulle weggaan na die hemel toe, sê die herders vir mekaar, laat ons dan na Bethlehem gaan en hier die ding sien wat gebeur het, wat die Here aan ons bekend gemaak het. En hulle het met haas gegaan en Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê. En toe hulle dit sien, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat deur die herders aan hulle vertel is. Maar Maria het al hierdie woorde bewaar en in haar hart oordink. En die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Net soos dit aan hulle gesê is. Ons weet ook van die wyse manne wat hierdie ster gesien het, wat hulle nog nooit gesien het nie. En wat agter hierdie ster aan beweeg het. En wat op dieselfde plek gekom het. So, lig het vir die wyse manne opgegaan en vir hulle die pad gewys. En lig het verskyn aan die herders en vir hulle die pad gewys. Na 'n plek toe waar 'n kindjie lê in doeke toegedraai. En dis die prentjie wat oral oor geskep word, waar jy ook al gaan van Kersfees. Die ware prentjie is dit.
En ons allemaal is verwonderd, soos wat die herders verwonderd was, en soos wat die wijze mannen verwonderd was. Maar die prentjie kan net een mooie story ook wees. Want niet allemaal wat die mooie prentjie sien, en die kind in die doeken sien, en die opvoering zelfs doen, verstaan hoekom hierdie kind moest komen. En als je niet verstaan hoekom hierdie kind moest komen, dan mis jij die hart van Kersfees. Want Kersfees gaan niet oor die geskenke wat uitgedeeld word. En het gaan niet net oor die opvoering nie. Om dit te verstaan, moet je saam met my blaai naar Jesaja 9 toe. Want je ziet, geliefde, ongelukkig komt daar een dag waar daar een kind terugkom. Daar een kind wat een man geword het, wat die geest van die Here ontvang het, uitgestort het, oor allemaal. Daar komt een dag terug. Daar komt een dag wat hij terugkom. En die dag as hij terugkom, kan een klomp mense vir hom sê, Here, maar ons het die kersverhaal verstaan. Ons het die kind in die krib gedien. En hij kan sê, dit is so dat jy die story verstaan het. Maar die kind in die krib was volledig kind, volledig God, en jij het hom nooit leer kennen. En die enigste toegang tot die hemel is dat jy my geken het en aangeneem het, nie net as lieve Jezus in die krib in doeken toegedraai prachtig zag nie, wat in elk geval heeltemal die verkeerde uitbeelding is. Want hulle het die geld gehad om my herberg te besoek, waar al die geriewe was wat hulle nodig had het nie. Hulle moes in een stal tussen dieren wat stink en vliee wat draai en mis wat oral hee, moes die vrou baar. Besef jy die uitdagings van dit? Dit was alles behalwe een mooi prentjie. Het was geweldig uitdagend waarin hierdie kind moest inkom in hierdie wereld. Want hij het niet gekom om te rijden op een wit paard en een mantel achter hom te hee wat wapper, zodat allemaal kan zeggen: oeh, hier kom die koning. Hij het gekom als die koning wat verwerp moest worden door sy eie mense. Daarom kies hij het donkie. Kies hy die nederige kant. Maar as jy nie gaan verstaan dat 700 jaar voor hierdie ding gebeur die volgende, Jesaja 9 vers 1. Jesaja profeet sê die volgende: die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskade wee, oor hulle het 'n lig geskyn. U het die nasie vermenigvuldig, hulle vreugde groot gemaak. Hulle is vrolik voor u aangesig, soos iemand vrolik is in die oestyd. Baie toepaslik, nee? Soos iemand juig wat die buit verdeel het. Want die juk wat op hulle gedruk het en die stok wat hulle rug getref het, die roede wat hulle dryf van hulle drywer, het u verbreek soos op die dag van Midian. Want elke soldatenskoen wat daar wegstap, het gedreun, en die kleed wat in bloed gerol is, dien tot verbranding, 'n prooi van die vuur. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde, op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit
te bevestig en dit te versterk deur reg en deur gerechtigheid. Van nou af tot in ewigheid. En dan van mij zekerlijk een van die belangrijkste verse in die woord. Vers 9, wat sê, die laatste gedeelte van vers 6, wat sê, die ijver van die Here van die leerskare sal dit doen. Ons allemaal ken, een kind is vir ons gebore en een seun is aan ons gegee. Maar jy moet verstaan in wat er omstandighede speel hierdie af. Die Assyriese volk, Joba help, jy wat die geschiedenis goed ken. Sê my as ek verkeerd is, asseblief, ons gaan nie hoor iemand wat te lees en gee nie, ons praat met mekaar. My verstaan is dat die Assyriese volk was so machtig in die tyd, dat hulle armies, wanneer hulle aangekom het, het letterlik die aarde laat bewe, as hulle so mars gelyk. Dan dreun dit, dis ook om Jesaja skryf, hulle kom met 'n dreuning. En let alles en almal in hulle pad verwoes. En Jesaja word gegee om vir die volk te sê, roep uit na God teen hierdie saak, teen hierdie Assyriese volk wat kom. Hulle kom soos 'n duisternis en hulle verwoes alles. En die volk en sy konings, en op daai stadium is die koninkryk al klaar in twee verdeel. Jy het die noordelike ryk gekry, wat genoem is Israel, en dat jy vir Juda gekry in die syde, nee Joba? Right? En Jeremia het al gesê, die Here het al vir hom gesê, kyk, daar is 'n pot wat omval, 'n kokende pot. En dit val om vanuit die noorde uit na die syde toe. So die brandende effek kom van daar, van die bokante van die noorde af onder toe. En dis wat hier gebeur, wat uitspeel. Die Assyriërs kom en hulle verwoes alles. En God se volk probeer bondgenootskappe maak met die ander volke rondom hulle. Alliances. Baie keer as jy van hierdie Viking verhale en goeters lees, dan sien jy hoe al die konings, as daar 'n groter volk is hulle is, dan begin hulle dadelik baie vriendelik raak. Gee hulle dogters uit om te trou met die ouens, prinse en die goeters van die ander koninkryke, sodat ons kan saam wees. Sodat ons saam gebind kan wees om 'n groter nasie te kan wees, om te kan staande bly teen hierdie nasie. So dis nie noodwendig as jy die ouens van mekaar hou nie. Hulle wil net hulle eie koninkrykies beskerm en ek het jou nodig. En God se volk sê vir ander mense, ons het julle nodig. Terwyl hulle beskermer, die beskermer van Israel, wat nie slinger of slaap nie, nie genader word. En wees versigtig om te sê, hoe stupid kan jy wees? Dat jy die God het, van Abraham, Isaac en Jacob, wat alles gedoen het, wat hulle gesien het, met die uitlei, uit die Egipte uit. Dus ek is vinnig om te dink, maar hoe onnoosel wil jy wees, as jy gesien het, dat hy maak hy waters oop, en hang hier die walle waters. Hoe onnoosel is jy om nie sy raad en sy hulp en sy krag te vra, as jy gesien het hoe hy met 'n wolkkolom in die dag skare weef gee, en 'n vuurkolom in die nag en sy lyn. Water uit die klip uit. Manna wat in die woestyn lê, kwartels, om nie eens te praat van al die wiskunde rondom die hoeveelheid hout en alles wat hulle per dag nodig gehad het in water nie. Hoekom roep jy nie na jou God nie? Hoekom begin jy met bondgenootskappe met mens? In Jesaja 30 sê die Here vir sy volk, wee die een, dis amper soos vervloek is die een, wat staat maak op die krag van 'n perd in sy ruiter, en 'n boog en die pyl. Wee die een wat planne maak, maar het is nie uit my uit nie, sê die Here. Dit kon afgeweer gewees het. En hierdie duisternis is op pad. En hierdie duisternis van die Assyriërs kom, en hy hardloop die noordelike ryk plat, dat daar van hom niks oor is. Juda weet is op pad na hulle toe. En steeds roep hulle nie na die Here nie. Steeds draai hulle nie weg van hulle afgode af nie.
steeds bely hulle nie hulle sonde en verklaar hulle afhanklikheid van hierdie God nie. Maar steeds laat gaan hierdie God nie sy belofte nie. Ja, Juda word plat geloop. Godse volk word vernietig. Totdat daar net 'n oorblyfseltjie oor is. Wat ek nou met jou deel, is die profetiese heenwysing wat uitgespreek moes word, sodat ons vandag Kersfees kan vier. Jy het nodig om dit te verstaan. Die omstandighede was haglik in daai tyd. Deur die geskiedenis heen was daar altyd 'n onderdrukker gewees. Gaan lees 'n bietjie die geskiedenis. Gaan lees 'n bietjie jou Bybel. Gaan lees 'n bietjie daai boeke wat niemand van hou nie. Gaan lees die boeke van konings. Lees die boeke van die Ou Testament. Kyk 'n bietjie hoe die volk gevorder het. Daar was altyd oppressors. En daar gaan altyd oppressors wees, weet jy hoekom? Want daar is 'n hoof oppressor. Sy naam is Satan. En hy het geen behaag om die kinders van die Here te sien floreer nie. En daar waar jy die Here dien, daar sal hy onderdruk. Guaranteed. Hoekom? Want die hele Bybel is vol daarvan. Die vraag is, hoekom roep die kinders van die Here nie na die Here nie? So jy kan nie hierdie gedeelte in Jesaja 9 losmaak van wat moes gebeur nie. Want is alles deel van die profetiese rede waar God sê, daar gaan altyd net 'n oorblyfsel oorbly. Daar gaan 'n klomp wees wat sê, Here, Here, maar daar gaan net 'n bietjie wees wat daardie Here aangeneem het en met hom leef en hom dien. Daar gaan 'n klomp wees wat assosieer met God en met godsdiens en met Christenskap. Maar die Christus, die kind wat gebore is, die kind wat man geword het, die kind wat al die slag geneem het, hom het hulle nie in hulle hart nie. En daarom gaan die duisternis kom met 'n gedreun van voete. En hulle gaan nie roep na hulle God nie. Dit kan ek vir jou beloof, sien jy alreeds rondom jou, as jy mooi kyk. Die oomblik as daar wêreldgebeure plaasvind, is daar 'n klein groepie wat staande bly, die res pas net aan by hoe ons nou moet aanpas om in te pas by die groter hoeveelheid. Sodat ons net die vervolging van die duisternis kan vermy. Kan ek dit net vermy asseblief? Kan ek net nie onder die vervolging deurgaan nie? Jy dink dalk is 'n swaar boodskap. Maar dit is nie, want dis die boodskap van verlossing. Want ten spyte van God wat weet sy volk gaan dit doen, sê hy nog steeds, ek gaan vir julle 'n kind 700 jaar van nou, wat hulle obviously nie geweet het 700 jaar nie. Maar 700 jaar van nou af, gaan daar 'n kind gebore word in Bethlehem. My seun gaan ek gee, sodat die duisternis net 'n skade wee, sodat die dood net 'n skade wee kan wees vir die wat in hom glo en hom volg. Want hierdie kind wat gebore gaan word en hierdie seun wat gegee gaan word, gaan in moeilike omstandighede gebore word. Besef jy gou vir 'n oomblik dat net soos wat die Assiriërs verdruk het in daai tyd, is Jesus gebore onder die verdrukking van die Romeine. Hulle was ook so baie dat hulle voetstappe as hulle masseer ook die aarde laat bewe het. So hierdie profesie kom in vervulling op vele maniere. En hierdie Jesuskind word net so verdruk soos wat die volk verdruk is in enige omstandigheid in Egipte. Daar's nie 'n verskil in die tye nie, dis net datums wat verander, maar die verdrukking en die duisternis was nog altyd daar en die geklap van voete op die grond was nog altyd daar. Soos die amies van hel vorentoe kom. Maar hierdie kind het iets anders op hom. Hy het die heerskappy by hom. Hoekom het hy die heerskappy by hom? Want hy het alles geskep. Hy besit alles. Hy is die koning op die troon van alles.
Hy is die een wat gesê het, laat daar lig wees en daar was lig. Hy is die een wat gesê het, kom ons skei die waters van die vasteland. Want die woord sê in Johannes, die woord het vlees geword. En niks het tot stand gekom, sonder dat die woord dit nie tot stand gebring het. Daarom is die woord die kind in die krib. Die liewe Jesus, die onskuldige, die mooi prentjie op die kerskaartjie. Daardie kind is die een wat die vloek van my en jou op hom moes vat. En hy het dit geweet, terwyl hy skepper was, dat hy sal moet intree vir sy eie skepsels sy sonde. Dink jy God het die mens gesoek wat dit kon hanteer nie? God het baie mense gesoek. Hy het baie mense opgestaan, daar was 'n Abraham, daar was 'n Moses, daar was 'n klomp profete, maar almal van hulle het vloos gehad. En ons weet dat die paaslam, wat uiteindelik moes sterf, moes 'n lam wees sonder gebreke. Sonder vlekke. En ons allemaal en al die mense was bevlek met sonde. Daarom moes God sy eie seun gee, wat verneder moet word, nie net tot die gestalte van 'n mens nie, tot die gestalte van 'n hulpelose baba in 'n krib in 'n stinkstal. Wie het hom besoek? Wie het die Here gestuur? Die konings van die omgewing? Die rykstes van die rykstes? Om hom te kom besoek? Nee, herders op die open velde. Weet jy wie was herder? Gaan lees 'n bietjie jou geskiedenis. Herders het nie opvoeding gehad nie. Herders het nie 'n MBA graad gehad agter hulle naam nie. Herders moes daar buitekant wees en skape oppas. Uitgestoot uit die samelewing uit. Slaap by hulle skape, nie kom terug huis toe. Hulle slaap by hulle skape, hulle pas hulle op. Interessant. Interessant dat Jesus na homself verwys as 'n herder. Interessant dat Jesus vir Dawid kies om die ware koning te word van Israel, wat 'n herder was. Interessant dat toe Samuel kom om te kom kies wie die een is wat met koning word, was Dawid nie eers in die pakkie aanvanklik nie. Hy is eers waardig toe die boodskap gestuur is, Samuel moet 'n koning hê, is hy nie eens waardig gewees om geroep te word nie. Want hy het hierdie gestalte en die krag van al die ander manne nie, maar wat Dawid hart. Dawid het hart. Die Here Jesus is nie op soek na Christen Marvel helde nie. Die Here Jesus is nie op soek na mense met superpower geloof nie. Die Here Jesus is op soek na Christene met 'n hart soos Dawid. 'n Hart soos 'n herder wat nie omgee om dienste gaan doen na buite. Daarom is dit die spannetjie wat geroep word om te kom besigtig een van die gebeurtenisse van die eeue. Die geboorte van die Messias wat 700 jaar terug voorspel is. Ek sou dink dat is almal geweet het, is daai dag, so dat 'n redelike aantekening op die kalender moes gewees het. Die skares moes by mekaar kom, as hier nou een van hierdie regtige bekende mense Suid-Afrika toe moet kom. Ok, kom ons vergeet van hulle, kom ons vat die Springbokke se triomftoer deur die land. Jy kon nie beweeg daar waar hulle is nie. Dis net mense wat oral wil staan en vir hulle wil wat, en ek sou definitief ook een gewees het. Ek is ook trots op hulle. Die punt is, hoeveel dink jy sou daar gewees het in die strate as die afkondiging op die nuus was, Jesus is volgende Saterdag by ons in Woestrof en Rossewal. Kom kuier saam met hom. Sou dit die skare gewees het? Sou dan die parkeerplek enige plek gewees het nie? Ek wonder. Want hy is 'n koning. Maar sy heerskappy is nie 'n koningskap van die aarde nie. En hy sê dit ook vir soveel. My koninkryk is nie 'n koninkryk wat jy kan sien nie. My heerskappy is nie 'n heerskappy wat jy kan sien nie. Dis 'n heerskappy wat jy moet ontvang. Wanneer hierdie heerskappy binne in jou kom woon, dan weet jy wie is die Heer.
As hierdie heerskappy na by jou kom, dan weet jy wie is God. En jy weet hoe om te buig. Jy wonder nie daaroor nie. Jy buig. En elke knie sal buig. En elke tong sal getuig dat die Here Jesus Christus die enigste redder is, die enigste saligmaker is, die enigste koning is, die enigste een wat heerskappy het. En wat nog my so mooi is van hierdie verhaal, is dat het stoppie daar nie, dit sê ook, hy is wonderbare raadsman. Hierdie kind in die krib, wat oor kerstyd herdenk word, en by the way, ek het ook gewonder, hoekom word het kers genoem, het kom van een Nederlandse woord af kerst. Kerstfees, kerst is die woord vir Christus, Christusfees, so die woord kers is nie so wyd weg nie, of is het? Kerstfees. Maar hierdie kind in die krib, wat ons in kerstfees herdenk, wil nie net die kind in die krib wees vir jou nie. Hy wil vir jou 'n wonderbare raadsman wees. Dis een ding om 'n mentor en 'n adviseur in jou lewe te hê. Dis een ding om iemand te gesien wat jy voel kundig is op 'n sekere area en jy gaan vra sy of haar raad in 'n sekere saak. En jy stap haar weg en jy voel, ja, ek het nou hierdie 50 jaar se ervaring by iemand gekry om 'n sekere saak te doen of uit te voer. Dis iets anders as jy die skepper van die hemel en die aarde as 'n potensiële raadsman in jou lewe het. En dit is iets heeltemal anders om hom te hê en om nie te nader nie. Hierdie kind in die krib wil in hierdie vakansie, in hierdie tyd wat almal om herdenk, wil hy die een wees wat jy kom soek, wat jy kom nader. En sê, Here, help my om terug te kyk op 'n jaar. Help my om te evalueer wat het hierdie jaar gebeur. Wys vir my. Adviseer my oor môre. Adviseer my oor die jaar wat kom. Wat is u hart vir my volgende jaar? Waartoe is u met my op pad volgende jaar? En jou nuwejaarsvoorneme. O, ek het baie van hulle al gehad. Die meeste van my nuwejaarsvoorneme het hierdie 2 Januarie gemaak. Want dis my voorneme en my onvermoë om daarby te kan bly, tensy ek die wonderbare raadsman wat vir my gebore is, nader en sê, Here Jesus, u wat alles verstaan, ek kyk in die dowwe spieël, maar u kyk in die volheid van die prentjie, u sien alles, wys my Here, waar is die pad waar langs u wil hê ek moet loop, want u is 'n wonderbare raadsman, en as jy sy advies volg, en jy besef wat hy vir jou doen, dan raak die advies wonderbaar, bo natuurlik, want geen mens kan adviseer, soos ons God kan adviseer nie. Maar hy is ook 'n sterke God, en die rede hoekom Jesaja 'n sterke God daar skryf, is want sterke God het 'n sterk assosiasie gehad in hulle tyd met 'n krygsman. Al jou konings het eintlik maar ontstaan in die vroeë jare uit die sterkste ou uit in die groep. En as 'n jonger een hom challenge en hom wen, dan verplaas hy hom so die sterkste een, die alfa myl het gelei. So die mense sou verstaan het die woordjie sterk het 'n verwantskap met krijg, met 'n krijgsman, met 'n soldaat, met 'n ou wat weet hoe om 'n wapen te hanteer. En Jesaja gebruik dit om vir hulle te sê, as julle maar teen hierdie duisternis gegaan het na die een toe wat die sterke God is. Die een wat enige oorwinning kan behaal. Wat al bewys het hoe hy vir Gideon sê, verminder jou weermag van, dink hulle was 22.000, ek sê 100% seker hoeveel hulle was, maar hulle is verminder tot die getal van 300. En dan vat jy gou 'n amietjie aan van oor die 100.000. Kom ons gaan vat hulle gou aan. Dis mos onmoontlik, maar die kind in die krib
wat reeds God was van die begin van die grondlegging van die aarde af, wat een vader wil wees vir hierdie volk van hom, is die een wat met 300 daar die hele nasie verslaan, sonder dat een van hulle een swaard trek en iemand anders doodmaak. En Jesaja wil vir hulle sê, weet julle dan nie, my kinders, dat hierdie seun wat vir ons gegee is, hierdie kind wat gebore word, wat reeds nou vanuit die hemel uit na ons kyk, omdat hy nie tydsgebonde is nie, weet julle nie, dat hy is 'n sterke God nie. En daar is niks, nie die grootste duisternis op die aarde, nie die grootste army, staan 'n kans teen hom nie. Jy kan maar jou vertroue in hom plaas. Daar is nie iets bokant hom nie. Daar is nie iets sterker as hy nie. Net soos wat hierdie liewe Jesus gaan terugkom as 'n krygsman op 'n perd. Om wat te doen? Te oordeel. Wie het hom op hierdie aarde gedien en weet godsdienst speletjies gespeel en sy naam misbruik? Want ons het al vir mekaar gesê, om God se naam te misbruik, beteken so bietjie om te sê, soos hulle op die flieks, sy naam uitelik gebruik. Dit is so bietjie wanneer jy sy skeltaal gebruik met sy naam. Maar is so baie wanneer jy sê, so sê die Here. En die Here sê nie so nie. Of wanneer jy met sy naam in 'n saak ingaan, asof sy goedkeuring daarin is. Asof sy badge daarop geplak is. Maar het bring geen glorie aan hom nie, dan maak jy misbruik van sy naam. En daai kant gaan ongelukkig nie kan ingaan nie, want die Here gaan sê, julle het my naam misbruik, julle het met my naam probeer krygsmanne wees, julle wou superheroes wees met my, maar ek was nie daar in julle nie. Want dit is andersom as Paulus sê, die lewe wat ek geleef het, dat ek agter my gelos is verby, die ouwe is verby, nuwe het gekom, ek leef nou vir Christus, want ek is dood en Christus leef in my, en nou leef ek voluit vir homself die dood. Julle mense, selfs as julle my dood maak, is dit vir my 'n wins. Want Christus is my lewe. Die sterke God, die wonderbare raadsman, is myne. Gebore vir my, gelei vir my, gesterf vir my, opgestaan vir my. Dis al waarvoor ek leef, sê Paulus, is vir hom. Ewige Vader. Hierdie kind in die krib is die ewige Vader. Ons kan allemaal redelijk goed relate met die woordjie Vader, alhoewel ons meer die woord pa gebruik of papa. Ons kan allemaal redelijk relate. Of jy is iemand se papa, of jy was iemand se papa of jy se oupa, die konsep bly dieselfde. Wat doen 'n pa in 'n huis? Hy voorsien, hy versorg, hy bemoedig, hy dissiplineer, hy is liefdevol, hy hou by mekaar, hy gee om. Ons doen dit tydelik, hy doen dit ewig. Hy is 'n God wat vir ewig na my en jou sal kyk. Maak nie jou saak in watter omstandighede jy jou in hierdie kerstyd bevind, of in hierdie vakansie bevind nie. Maak nie saak hoe lyk 2024 op hierdie aarde, finansieel in Suid-Afrika, met of sonder die regering wat ons nou het. Maak nie saak watter vervolging jy uitbreek, of watter terrorisme oor ons pad kom nie. Maak nie saak wat jy verloor nie sy karakter as sy ewige Vader, omdat omstandighede rondom jou verander nie. God se karakter as 'n ewige Vader wat voorsien vir jou, verander nie omdat jy op 'n spesifieke plek in jou lewe is nie. Sy beskerming rondom jou verander nie, sy karakter verander nie omdat jy iemand aan die dood afstaan nie. Selfs nie eers wanneer jy voel jou gebed wat jy vir iemand bid het nie gewerk nie. Dis hoekom ek so verskriklik waalskop teen die prosperity preaching wêreld en in die name en climate wereld, want hulle line meer mense op om seer te kry as wat nodig is. Want volgens hulle lering moet God alles vir jou gee wat jy vra, net soos jy dit vir hom vra. Besef jy dat in kerstyd, in hierdie tyd van
Specifiek die 25 is een dag en dan die 1 januari. Als die twee datums op je kalender met die meeste zelfmoorden ooit. Weet je hoeveel van die mensen sterf als kinders van die Here? Wat sê, weet je wat? Ik heb hierdie God een kans gegeven. Ik heb hierdie Vader, wat so omgee van mij en so lief is van mij, een kans gegeven om vir my die goed te geven wat ik wil gehad het. Maar hij het niet. Daarom het ek geen meer hoop nie. En ek maak klaar. Want ons besef niet dat sy eeuwige vaderskap is in een koninkrijk wat niet op hierdie aarde is nie. Ons is op hierdie aarde, maar niet van hierdie aarde nie. Die oomblik as ons gewederbaar is en ons is in Christus, dan skop die vaderskap van hom in. En hij sê, ek sal na jou kyk, maar het gaan nie noodwendig wees soos jy wil. Hé, ek moet na jou moet kyk. Die meeste mense wat tot inkeer kom wat ek ken, het tot inkeer gekom rock bottom. Wat eers alles moes verloor voordat hulle vir die eerste keer in hulle lewe uitgeroep het na God, want voor dit het hulle nie God nodig gehad. Wat is jy in hierdie kersttyd? Nie net die kind in die doeken kan herdenk nie, maar die eeuwige Vader, die boodskap naar iemand toe gaan vat, wat die Heer op jou hart lee, wat een daaier strijd op je oomlik is. Stikkend oor iets wat gebeur het. Telke hoorde keer een geroep, waar is hierdie God? En die Heere sê, vat jij die kerskind. Kom, vat jij nou in hierdie tijd, van mij naar hom toe. En vertel vir hom of haar, dat ik is een eeuwige Vader. Ons het gister bij een braaivleisvier. En iemand vertel van ons, voor ons van iemand, wat nabij aan ons hier, zelfmoord gepleegd het. Want hij het nie, hy eeuwige Vader, geken nie. En die leven het net niet meer sin gemaakt nie. En hij het nie, een wonderbare raadsman ontdek nie, wat hem kon adviseer, in sy diepste donkerste plekken nie. Sy duisternis, het oorheers. En hy het die licht in sy leven uitgedoof. As hy maar net die kind kon ontdek, die eeuwige Vader, wat voor ons geboren is, wat aarde toe gekom het, vir hom, om hom te ontmoet, soos hy die vrou by die put ontmoet het in Johannes 4. Dat sê, ek is hier vir jou, uitgeworpene, weggegooide, sê David Gibbs, extremely damaged goods. Dit is hoe partij mense voel. En sluit in ek partij keer, ek voel ek is extremely damaged goods, totdat ek weer besef, maar die prijs wat hy betaal het, is vir my. Sy geboorte na hierdie aarde toe, is vir my. Sy vernedering is vir my. Sy loosing wat hy gevat het, is vir my. Hy het gekom vir extremely damaged goods. En hy sê dit, ek het nie gekom vir die 99 wat gereed is, ek het gekom vir die sondaars, ek het nie gekom vir die wat dink hulle ken die Bybel die beste nie, ek het gekom vir die wat roep na een herder, die wat roep na een verlosser. Dis hoekom ek gekom het, want ek is nog steeds, al was hy kind wat seun geword het, groot geworden, is hy nog steeds daar die ewige Vader. Nou weet hoe jy kan hardloop, enige oomblik, van enige dag. Hij soek extremely damaged goods. Hij is die een wat herstel. Vrede vors. Wie van ons begeer nie vrede nie? Wie van ons begeer nie om rustig te leven waar ons is sonder enige probleme en swaarde wat oor ons kop hang van potentiële burgeroorloë en oorloë wat van ander plek af kan kom en al die type van goeders nie. Oorloë wat daar buiten vir ons beïnvloed in Suid-Afrika nie. Maar dis, Jesus sê, dis nie my vrede wat ek bring nie. Hy sê, jy kan nie die kersliedere sing, so mooi as wat hulle is, met die hart van, hy gaan vrede constant in my leven bewerk, oral waar ek beweeg, gaan niks op my gebeur nie, want hy is die fors van vrede. Dan lees jy nie jou Bybel reg, want hy sê, ek het nie vrede gebring, soos julle vrede verstaan nie. Maar die swaard, daar gaan onmin kom tussen ware gelowiges en wereldlinge.
Daar gaan zelfs groter onmin ontstaan tussen ware wedergeborenes en die wat in die kerk zit en christenskap speel. Daar gaan kom, pa en seun, ma en dochter, daar gaan onmin wees, maar die vrede wat jij in jouw hart gaan hê, wat hij gee, is een vrede wat alle verstand te boven gaan. Dis een vrede waarmee jy kan gaan lees al die martelare wat gesterf het. Waar hy een, ek noem, sien ek sien, was Polycarp, ek is nie 100% seker. Polycarpus. Wat hulle om vervolg en vir hom sê, hardloop weg, hulle gaan jou doodmaak, en sê, ek gaan nie weg, hardloop nie. Maar Jesus het nie weg, hardloop nie. Ek verkondig die evangelie. En toe hulle hom op die brandstapel sit, toe sê hy, maak my hande los, ek gaan nêrens heen nie. Ek gaan nie weg, hardloop nie. En hy het nie, toe die vlamme brand, het nie weg, hardloop nie. Hulle sê die vrede, wat op sy gesig was, was soveel, dat daar meer mense in die Colosseum tot bekering gekom het, as die hele Polycarpus sy hele leven van bediening, in sy dood. Want die vrede, wat alle verstand te boven gaan sê, maak nie saak wat gebeur nie. Kan ek julle gou vertel hoe nabij is het aan my en jou? Isabelletjie, 15 jaar oud, kry die tyding van haar brein gewas. Net hier, klip gooi vanaf. En die medische wereld sê vir haar, nadat sy dit ontdek het, jy gaan geweldige sielkundige hulp nou nodig hê, om deur hierdie ding te kom. En sy sê, oké, okay, dit is reg, en sy gaan sit by 'n sielkundige in 'n dorp naby ons. En hierdie vrou probeer haar bes om al die seer en vraag en goeders uit haar uit te trek en die onsekerheid en alles. En hierdie kind het vrede wat alle verstand te boven gaan. En sy sê, wat, ek, sê vir my, kom ons praat oor hierdie goed. Sy sê, tannie, maar as ek het vrede gemaak. As ek na die Here Jesus toe moet gaan, is ek reg. Daar raak die sielkundige aan die huil. Want sy sit borskanker in remissie. Waarom sy nog die vrede het hy? En die Here stuur iemand in wat vrede het om vrede vir haar te bring. Dit is waarvoor die kind in die krib gesterf het. Uiteindelik. En gekom het. Om, so dat ek en jy kan oorgee in die vrede. Want wanneer ek oorgee, wanneer ek vrede het, dan beklei ek nie die omstandighede rondom my nie. Ek los dit vir hom. Hy geef vir my 'n vrede dat ek nou hier is waar ek is. En dit is teenstrijdig met die kommersiële kant van Kersfees. Want in die kommersiële kant van Kersfees wat begin op Black Friday, gaan alles oor, jy moet goed koop wat jy nodig het, maar is op special onthou. En ek is 'n ou sakkertjie vir kry 2-vir-1. Die kommersiële kant sê, het 'n klomp goed nodig, anders gaan jy nie vrede hê nie. Die vrede vir sê, jy het net vir my nodig. As jy my het, het jy die lewe. As jy my het, het jy 'n vrede. En as almal hierdie tyd goed het, en jy het nie goed nie, staf, dan het jy heel waarskynlik meer vrede as hulle. Want hulle het die vrede sonder hy goed. En daai vrede by hulle is happiness. Is tydelik. Is goed wat geld kan koop, en dan iewers verloor het sy waarde, dan moet ek 'n beter ding kry, of 'n groter ding kry, want ek het nie meer, ek soek het. Maar vrede het niks te doen met goed nie. Vrede het te doen met 'n toestand van die hart. Dis hoekom David kon uitstap teen Goliat. David het nie gekyk na sy krag teen Goliat se krag nie. Hy het homself nie gemeet en gesê, is ek man enough nie. David het sy God, sy sterke God geken. David het sy vredevors geken. David het sy wonderbare raadsman geken. En David het gesien, hoe sneeuwel, 'n beer en 'n leeuw wat baie groter en baie sterker as 'n mens is. Hoe sneeuwel hulle voor hierdie God. Wie is hierdie ou? Hierdie Filistyn wat my God beledig, wat my God se naam misbruik, en wat sy linies uitdaag. Jy val vandag, papa.
En dit is my hartsboodskap aan jou in hierdie tyd wat ons nou ingaan. Moenie die hart van Kersfees mis nie. Ja, eet jou trifle, ek gaan ook my trifle eet. Geniet jou familie. Maar die erns van hierdie saak is dat daar 'n duisternis nog al die tye wat probeer verdruk. En hy verdruk so ver dat hy die ware boodskap van hierdie tyd ook verdruk. En daar 'n duisternis wat kom en 'n dreun in die mals oral die voete. 'N Dreun. Oral dreun die masjienkies wat die kaarte moet swipe. Maak jy sakkie, ons sal Januarie maand weer worry oor ons kredietkaart. Maar nou, moet die dinge gebeur. En ons verloor die hart van daai mooi kindjie in die krib. Daai seentjie. Daai kind wat gebore is, is die seun van God wat gegee is. En hier kom die kruks. As jy alles wil vergeet van wat ons nog gepraat het, vergeet dit. En hier kom die kruks. 2 Petrus 1. 2 Petrus 1. Hoe behou jy jou fokus op Christus in Kersfees? Praat nie van jou nie, ek praat van myself. Meer male as nie gaan ek in vakansie mode in, tot so mate dat ek my normale stilte tyd en my tyd saam met die Here verruil vir iets anders om te gaan doen. En ek sê nie, jy moet slaap inhaal, ek gaan definitief moet slaap inhaal. Ons allemaal, ek klat so uit vir 3 dae wat ek het eet en dan slaap ek verder. Maar moenie op vakansie gaan met Jesus nie. En daarmee bedoel ek, moenie hom op vakansie sit. Moet hom nie by die huis los en jy gaan nou vakansie nie. Ons allemaal het 'n manier van so wil ontspan en wegkom, dat ek heeltemal wegbeweef van Christus af. En dan kom die duisternis. En hy druk plat en is dan wat ek vatbaar is vir al die verkeerde dinge van die wêreld. Maar Petrus bring hier vir my, in hierdie gedeelte van 2 Petrus 1, skryf hom neer, gaan lees hom weer, bring Petrus 'n verskriklike mooi en maklike en uitvoerbare tegniek om jou fokus te bou. Vers 13. En ek beskou dit as reg, solank as ek in hierdie tentwoning is, om julle deur herinnering op te wek, omdat ek weet dat die aflegging van my tentwoning op hande is. Sê Petrus, hy weet, ek gaan doodgaan. Soos ons Here Jesus Christus het ook aan my bekend gemaak het. En ek sal my beywer dat julle ook gedurig na my heen gaan, hierdie dinge in gedagte kan hou. Want ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg toe ons julle die krag en die koms van ons Here Jesus Christus bekend gemaak het nie, maar ons was aanskouers van sy majesteit. Want hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang toe hierdie stem uit die luisterryke heerlikheid tot hom gekom het. Eers ek sal vir my bril moet kry. Dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. En hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom toe ons saam met hom op die heilige berg was. En ons het die profetiese woord wat baie vas is waarop julle tog moet ag gee soos op 'n lamp wat in die donker plek skyn totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Terwyl julle veral dit moet weet dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. Nou, JP, sal jy gou vir ons die ligte afsit? Ek het 'n kersie saamgebring. Ons gaan dalk nie nou heeltemal duisternis hê nie.
met die afsit van die ligte nie. Maar selfs in semi-duisternis is het nog steeds baie duidelik wat die kerse lig doen. Nie, waar nie. Is het vir enigeen van julle onduidelik dat hier een kers brand? Sien julle dit met julle oë? Kyk, jy kan jou vinger hier kom indruk as jy my nie glo nie. Hy gaan brand. Wat as ons die woordjie kersfees toch kan bind aan een kers? Maar nie aan die kers nie, aan die lig van die kers. Wat as ons kan sê dit wat Johannes 1 sê? Die woord wat vlees geword het, was die lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Wat as ons in hierdie tyd gereeld, maak nie saak of dit daglig is nie, steek 'n kers aan as herinnering. Nie Rooms-Katolieke gebruik nie, sê wat ek bevorder nie. Ek sê as 'n praktiese iets, sit hom daar neer op 'n plek waar hy nie normaalweg staan nie. Dit is jy om sien dat jy dink, weet jy wat, het ek al vandag by die lig uitgekom? Het ek al vandag my lig geskyn? Het ek al vandag vir iemand vertel van hierdie kind wat gebore moes word, sodat hy die lig vir die wêreld kon wees? En dat in sy lig sien ek die pad. Dit is wat Petrus sê. Petrus sê, ons het sy lig gesien. En sy lig was soos 'n lamp of 'n kers in die duisternis. Dis onmoontlik om Jesus te ken en nie te sien, hy is anders as die wêreld. Dis onmoontlik om Jesus se lig in 'n duisternisplek te sien en hy lyk dieselfde as die duisternis. Hy doen nie, sy lig breek die duisternis, maar die woord sê die mens het die duisternis liewer as die lig. En dit gaan jy met jou eie twee oë in hierdie vakansietyd beleef as jy dit nog nie van tevore beleef het nie. Daar's baie wat in hierdie tyd Kersfees gaan hou sonder enige lig van Christus. En ek wil hierdie vakansie wil ek my kersie neersit as herinnering. As ek by hom verbystap, wil ons hom aansteek hierdie dag ook. En as iemand vir my vra, hoekom brand jou kers nou in die dag? Dan wil ek dit gebruik as 'n geleentheid, want daar's baie mense wat daar gaan inkom by die deur. Ek sê, weet jy wat? Christus is my lig. Ek soek net 'n manier om hom heeltyd aan dit herinner te word. Want hy het vir my gekom en hy die duisternis kom verdryf in my lewe. En hy het sy lig kom skyn in my hart. En daarom het ek nie 'n ander keuse as om hom te loof en te prys vir sy koms na hierdie aarde in hierdie tyd wat ons dit nou herdenk nie. En dit kan ek vir my kinders verduidelik. En ek kan hulle met my doen, hulle kan sê, papa, wanneer gaan ons bid? Wanneer steek ons 'n kers aan? Hulle kan dit vir hulle maatjie sê, dat Jesus is die lig van Kersfees, terwyl die duisternis oral gaan dreen. En weet jy wat, hierdie lig kom weer terug. Jesus sê, toe hy opvaar, soos julle my sien opgaan, kom ek weer terug. En julle gaan my sien, en dis wanneer lig en duisternis finaal geskei gaan word, en wanneer die profesie van Jesaja volledig volbring word, wanneer die oppressor totaal en al vernietig word. Maar tot en met daai dag wat Jesus terugkom, gaan die duisternis probeer om jou kersie uit te blaas. En hy hoef jou nie te oorrompel nie. Hy hoef jou net te kry om stil te bly en Kersfees te vier soos wat die res van die wêreld hom vier. Dis al. Hy hoef jou net te kry om jouself oor te gee aan die genot van die vakansietyd. En jou kers te bewaar. Sodat jy geen lig kan wees vir enige iemand rondom jou nie. Dankie JP.
Een kind is geboren. Dit is zo. Maar dit is niet al nie. Een seun is gegee. En op sy skouers is die heerlijkheid. En hij zal genoemd worden. Wonderbare raadsman. Sterke God. Ewige Vader. Vrede Vors. En wanneer hij terugkomt, gaan hij in zijn heerskappij elke een vat wat die kind in die krib gevolg het terwijl hij groot geworden het. Wat zij lucht gezien het, dat hij op 12 kon hy lieflijke woorden brengen en die mensen kon leer. Hij het verstom gestaan oor sy wonderbare raad. En als jij kon samen met hom stap, tot waar hij vervolg begin word, verwerp begin word, veroordeel begin word, tot by die plek waar hij gedood word, hierdie kind, vir jou. En waar hij opstaan uit die doodheid. En waar hij sê, enige een wat in my glo en my lig wil volg, sal in der ewigheid nooit sterf nie. Niks kan jou kers se lig uitblaas nie. Want die kers se lig is Christus in hierdie feestyd. Laat hy skyn, maatjies. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Asseblief, onkel. En daar selfe Petrus 1 Petrus vers 19. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle toch moet ag gee, soos op een lamp wat in een donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die morgenster opgaan in julle harte. Nou, Openbaring 2 word Jesus gelijkgestel aan die morgenster. So alles wat jy vanoggend hier gesê het, as die morgenster nie in jou hart opgaan, beteken dit niks. Maar die herders en die wijse manne moest die ster volg, ja, om uit te kon kom by hom. Nee, dis recht. En hy morgenster gaan opkom weer by die wederkomst, nee. Gaan weer die lichaam weer skyn. Die aarde gaan donker worden. Die maan gaan verduister, son gaan verduister word. Daai morgenster moet in jou hart skyn en jy moet hom volg. Dan is het nie net liewe Jesus in die krib nie, die kindjie klein nie. Dan is de kom daai concept, daai sterke God, vrede vir ons, wat volledig in hom was, kom naar voren. En wat my so mooi is om broers van die laaste gedeelte, is hy sê, jy hoef nie te worry wat gaan gebeur nie. Die ywer van die Here. Ywer is een woordkie vir, as jy nou dink, extreme passie. Die meeste passie waarin jy potentieel kan dink, kan nie kompeteer met wat het beteken wat sê, die Here homself sal met passie dit laat geskied. Want dis sy belofte. Ek het een keer beloof, ek kom. Ek het die tweede keer gesê, ek kom terug. Dit gaan gebeur. Amen. En waarom, ek dink so aan die woord vrede. Vrede voor. En dis die vrede wat in ons alle verstand boven gaan. En vrede het nie vrees nie. Vrede het nie vrees nie. Ja. Vrede het nie vrees nie. Die Here sal vir jou in hierdie vakantie, in hierdie kerstyd, seën en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou sy vrede gee. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en met jou bly. Amen. Nou kom ons herdenk dit.